Ek sê ek vat 3 siek kinders voor ek een siek skapie vat, want hulle is so, ek weet nie, hulle is net Siekies poep. Hulle is net pieperig. Ons het dormers gekry want iemand het vir ons gesê dis 'n goeie plan om skapies te kry wat vir jou mooi is. So Ja, want nou verstaan jy hoekom. Want jy moet lief wees vir hulle, regtig. Ons het al gedink ons vat hulle net en slag hulle almal dat ons net van ons nie meer met skaap van ons probleme ontslae raak. So almal, jy weet, toe ons nou die skape koop, toe is almal so, "Sjoe, nou het julle vir julle werk gekoop," en ons het net glad nie geweet nie. Ons het gedog hierdie is soos 'n goeie belegging, jy weet, jy koop 10 skape en dan volgende jaar het jy 15 en dan jy 20 en dan groei dit net. En ek weet nie, om daai goedjies aan die gang te hou is regtig 'n uitdaging. Ek weet nie as jy 2000 skape het nie. Dis die ding, ek dink mense is okay daarmee dat dit maar doodgaan. Want dit moet tog, nê? As jy 2000 skape het, ek weet nie. Ja. Dan moet daar tog een of twee dag doodgaan of miskien een 'n maand of 'n week, ek weet nie. Ek het al gedink ek gaan hulle net in die sitkamer sit, dat hulle net soos net daar bly en nie een of ander nat gras eet nie en dan het hulle wurms en dan het hulle loopmaag en nee. Dis erger as die kinders, dis erger.